Werner, ons het gezien dat die 2020 productieseizoen baie goed was voor Suid-Afrikaanse boeren. Wat is jullie gevoel? Hoe lyk 2021 se productieseizoen? Gerrit, die verwachting op hierdie stadium is dat die 2021 mielieoes die meest winsgevende in die geskiedenis kan wees. Wins word natuurlik bepaal en omzet word bepaal deur beide produksie, sowel as prys. Aan die produksiekant is die sentraal en die Wes-Vrystaatse boere gelukkig in die opsig dat hulle grondvog relatief goed is vir die begin van die seisoen en dan word daar ook een La Nina voorspel oor die somersaai gebiede. En dit dui tot bogemiddelde opbrengste vir die komende seisoen. Aan die pryskant het ons tans baie goeie pryse. Die voordeel van die hoë pryse is echter ook dat ons tans naby aan uitvoerpariteitsvlakke verhandel met die swak wisselkoers en die hoë internasionale pryse. En die kombinasie van die goeie produksievooruitsigte sowel as die hoë prysvooruitsigte gee vir ons 'n goeie waarde vir die komende seisoen. Interessant, in 2017 met ons rekordoes van 16,8 miljoen ton was die prys tydens strooptyd R1700 per ton. So die waarde van die 2017 rekordoes was ongeveer R28 miljard gewees. Vir die komende seisoen indien ons dieselfde opbrengs as die pas afgelope 2020 seisoen stroop en die mieliepryse bly rondom die R3000 vlakke, beteken dit dat die omset van die 2021 mielieoes rondom R49 miljard kan wees. Ja, ons sien dat die pryse oor al die gewasse vanjaar baie goed was. Kan jy vir ons sê hoe lyk die voornemens om aan te plant vanjaar? Ja, op hierdie stadium wil dit vir ons voorkom asof boere net so positief soos ons is. Die voorneme om te plant op mielies vir die komende seisoen is 2,74 miljoen hektar, die tweede grootste aanplanting die afgelope dekade. Aan die sojabonekant is die aanplantingssyfer 785 000 hektar, die tweede hoogste aanplanting in die geskiedenis, maar die sonneblomhektare lyk of dit effens minder kan wees rondom 480 000 hektar. Nou, opbrengsverwagtinge lyk baie goed. Produksieverwagtinge lyk natuurlik uitstekend. Wat se raad sal jy vir boere gee? Hoe kan hulle hierdie geleentheid ten volle benut? Gerrit, een van die belangrikste elemente van effektiewe en suksesvolle verskansing is om jou winste vas te lê. Ons sit egter tans in 'n situasie waar ons rondom uitvoerpariteitsvlakke verhandel. Daar is groot onsekerheid oor die wisselkoers in 2021 en dan is die wêreldvoorraad van mielies relatief laag en dit kan tot groot prysvolatiliteit internasionaal tot gevolg hê. Dit is daarom 'n goeie idee om die voorseisoenkontrak op hierdie stadium rondom opsiekontrakte te beperk en vir jou opsiekontrak in plek te stel waar jy jou besigheid se winsgrense kan beskerm, maar steeds vir jou goeie opwaartse potensiaal hetsy ten volle of gedeeltelik kan bewerkstellig. Baie goeie raad aan ons produsente Werner. Baie dankie. Dankie Gerrit.